Môre. Hoe gaan het? Ek laas hier weg uit die land uit gevlieg het, het beter gegaan as toe ek teruggevlieg het. Ek het nou laas Sondag teruggekom en ek vlieg vanmiddag nou weer uit, maar hierdie week het ek daarom nou baie stories gehoor, hoor. Maar dan baie goed wat het rondvlieg nou hier so, hoor. Baie gepraatery en dinge, né? Ja, so nou praat ons in 'n sekere konteks oor hoop vandag. En ek het nou die afgelope week het ek ouens wat ek disipel by my gehad en toe het ek hulle die vraag gevra. Ek het vir hulle gesê, nou maar luister, waar posisioneer mense hulle gegewe hulle konteks? Want kyk, het hang nou baie af waar jy bly, né? As jy in Mannenberg bly, waar jy elke dag mense doodskiet, dan gaan jy heeltemal anders jou posisioneer. Is dit reg so? Hulle skiet mos nie in jou straat elke dag mense dood nie, né? OK. So dit hang nou natuurlik af baie waar mens bly. En hoe jy jou posisioneer. En toe het ons nou 'n bespreking daaroor gehad, en so het ek nou gehoor mense se hart oor wat nou aangaan in Suid-Afrika. En ek het natuurlik kry ook mos maar die boodskapies en die videoklips en die dinge, al vlieg ek rond, kry ek het ook mos. En daar het een videoklip, actually 2 van hulle gekry, wat my ontsettend ontstel het. Waar hulle letterlik wys, hoe hier so nie verder as 10 kilometer van waar ons is nie. Hoe hulle letterlik mense doodskiet in die straat, lyk of hulle cowboys is daar so, jy weet. 39 jong seuns onder 21 jaar in die laaste 2 maande doodgeskiet, net in daardie een woongebied. En ek het woedend geraak. Ek was in Mexico op daardie stadium, ek het so woedend geraak, ek het onmiddellik kontak gemaak met 2 bekeerde bendeleiers, en ek het gesê, maar dit moet stop. God is woedend hieroor, en dit moet stop. So wat gaan ons doen? So wat gaan jy doen? So, ons gaan vandag daaroor praat. Nou het hulle vir my gegee, toe ek hier aankom, ek moet praat oor die tema hoop. En dit is nou hoop binne in so 'n omgewing, is dit reg so? So ons gaan ons oë nie toemaak vir die omgewing nie, maar ons gaan definitief nie ons oë toemaak vir die Bybel nie. En dan gaan ons vandag oor daardie tema praat. Goed, kom ons bid saam en vertrou die Here se teenwoordigheid. Vader, ons is juis hier so saam dat ons aan u voete kan sit en dat ons van u 'n boodskap kan kry wat ons nie normaalweg lees in die koerant of sien op die televisie nie. En ons wil hê u moet met ons praat, nie 'n regisseur nie eers 'n dominee nie. Ons wil hê die lewende God moet met ons praat. En daarom kom sit ons aan die voete. En wil ons vra dat u deur die woord volgens met ons sal praat. Maak ons gees oop, Here, dat as die gees praat, ons ontvanklik sal wees vir dit wat u wil sê. En dat ons hier sal uitstap met u woord, met u gedagtes op ons lippe en in ons hart. Vertrou vir u daarvoor. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Goed, so die tema vir oggend, julle het gekry hierdie papiertjies, hierdie pragtige meisietjie wat dit by die deur uitgedeel het. Gekry hierdie pink papiertjies waar daar staan, vanoggend se tema is alles begin by hoop, en dan is daar so 'n paar weke wat ons daaroor gaan praat met mekaar. Ek wil gou vir julle nie die raamwerk gee, dis nou 'n tema preek, maar ek gee vir julle gou die raamwerk van 'n paar teksgedeeltes wat in spel kom as ons daaroor praat. So, die eerste is Hebreërs, die boek Hebreërs, 'n teksvers wat my lewe verander het destyds, toe ons in geweldige moedeloosheid was. Hebreërs die 11de hoofstuk, die eerste vers. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Seker te wees van die dinge, geen onsekerheid, die seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dinge wat ons nie kan verklaar nie. Dinge wat ons nie logies kan bereken nie. Maar om seker te wees van sekere dinge, al kan ons dit nie met die menslike verstand verklaar nie. Goed. So daar is die eerste. Dan die tweede is 2 teksverse uit die boek Romeine. So die eerste een is Romeine die 5de hoofstuk. En dan Romeine die 15de hoofstuk. Luister gou hierna oor hierdie konteks van hoop.
Hierso staan, deur hom het ons in die geloof ook die vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vasstaan. Luister mooi. En nou verheug ons ook in die hoop op die heerlikheid van God, wat hy vir ons bestem het. Daarom, dit is egter nie al nie, ons verheug ons ook in die swaar kry. Ons verheug ons in die swaar kry. Hoekom? Want ons weet, swaar kry kweek volharding. En volharding kweek egtheid van geloof. En egtheid van geloof kweek hoop. So hoop is nie sommer net 'n dingetjie wat jy van die rak af kan koop of van wat die lug uitval nie. Hier is 'n proses wat begin by swaar kry. So sonder swaar kry is daar moontlik nie regte hoop nie. So ons het swaar kry nodig vir hoop. Ons het swaar kry nodig vir egtheid van geloof. So dit is Romeine die 5de hoofstuk, dan Romeine die 15de hoofstuk, net so 'n paar hoofstukke aan. Daar die volgende ene. Romeine 15 vers 13. Mag God, die bron van hoop, julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul. Lekker om so te leef, né? Met vreugde en vrede. Sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. En dan 1 Petrus die 1ste hoofstuk die 4de vers ook sê, wat God het ons die wedergeboorte geskenk tot 'n lewende hoop. So daai is die raamwerk van die skrifgedeeltes waar ons met mekaar 'n bietjie gaan praat. So kom ons kyk na 'n paar van die skyfies wat vir ons 'n opsomming gee van die preek. Alles begin by hoop. So toe ek nou vir die klompie by my in hierdie week vra, nou hoe posisioneer mense hulle in terme van al hierdie nuus wat nou gegaan het oor plaasmoorde, oor bende geweld en 'n klomp ander goed wat kleinskrif wat party mense seker nie eens raak gekyk het nie. Hoe gaan dit nou? En natuurlik, ek praat nou nie eens van die ekonomiese konteks nie, want daar is ook nou scenario's daar getrek in die laaste tyd. Hoe posisioneer mense? Hoe dink hulle daaroor? Hoe praat hulle daaroor? Toe die volgende goed is my gesê, die eerste wat hulle vir my gesê het is, people find their echo chamber. Kan ek gou dit vir julle verduidelik, wat hulle toe vir my verduidelik dit is? Dit beteken hulle praat met die mense wat echo wat hulle praat. So as mense kwaad is vir 'n sekere klomp mense, dan bevind hulle self ten minste van daai mense wat kwaad is vir 'n klomp ander mense. As hulle gal braak oor 'n sekere ding, dan praat hulle saam met die mense wat gal braak oor dieselfde ding. So mense vind 'n sekere plek waar binne hulle gemaklik is, echo chambers, wat net echo wat hulle self sê en dink. Nou dit is een van die gevaarlikste plekke in die lewe om jou te kry. Weet julle hoekom? Wys vir my een persoon, net een in die Bybel, van die geloofshelde, van die mense wat 'n verskil gemaak het, wat hulle self gevind het in 'n echo chamber. Wys my net een. Daar is nie een nie. Want elke liewe persoon in die Bybel wat 'n kragtige verskil vir God se koninkryk gemaak het anders gedink as die mense om hom. Want hulle was vreemdelinge in hierdie wêreld, want hulle het geglo, ons burgerskap is nie hier nie, ons burgerskap is in die hemel. En daarom praat ons nie soos ander mense nie, want ons dink nie soos ander mense nie, daarom doen ons ook nie soos ander mense nie. So echo chambers is die gevaarlikste ding. So as jy oor die hekkie of oor jou heining met jou buurman praat, en jy praat in 'n echo chamber in die komende week, weet net, jy is op die heel gevaarlikste plek waar jy kan wees in hierdie wêreld. Dan is daar 'n klomp ander wat hulle genoem het. Mense verdedig hulle self. Mense blameer die regering, blameer die, blameer daai. Mense ontken, hulle is in denial. So daar's klomp ouens, jy praat van hierdie goed en sê, waarvan praat jy man? Ek was op 'n ander TV channel. Nie daai ene nie. Mense is blootweg net gevoelloos. Jy weet, jy hoor 'n klomp statistiek en jy raak totaal afgestom, onverskillig. Jy weet, dit is, ek weet nie of julle weet hoe verskriklik dit gaan hierson nie. As 51 mense in Suid-Afrika elke dag vermoor word, dan is dit oorlog. Wys my enige oorlog. Amerika is in hoeveel oorlog betrokke is. Dink julle daar word 51 Amerikaners elke dag in oorlog vermoor terwyl hulle in Sirië en ander plekke is? Nie eens naby nie. So dis oorlog in Suid-Afrika.
Dis blaatante oorlog in Suid-Afrika. As elke liewe dag 51 mense vermoor word, as elke liewe dag, ek is nou nie seker of dit 136, 163 mense verkragt word in Suid-Afrika en elke dag nie, dan is dit 'n absolute oorlog. Maar daar is baie ouens wat blyklik nie eens daarvan bewus is nie. Mense gee op, sê hulle. Baie mense gee op. Die selfmoordsyfer in die wêreld is dramaties aan die verhoog. Algemene negativiteit, oorlewingsmodus. Jy weet, jy staan net op, nee, ek moet nou net hierdie week my checkie kry, dat ek volgende week my kan kos koop, en die goeders kan klaar, en die volgende week is maar dieselfde storie, as wat die laas week was en die week daarvoor. En dis nou maar die lewe. Dit is nie maklik hier op moeder aarde nie, daai soort van ingesteldheid. Tweedeling beteken dat jy, dichotomy, dat jy in die sondagoggende, jong, dan praat jy daarom, hier in die kerk, loof die Here, jy sing, ag Jesus, U is die antwoord, U is my hoop, daar is niks soos U nie, U verander alles. En môreoggend klink die stem completely die teenoorgestelde. Dis as 'n mens in hierdie tweedeling leef. Sondag praat jy die hemelse taal en maandag praat jy die helse gemors. Anargie, het baie mense dit beskryf. En die punt wat hulle sê is, as jy alles wil opsom, daar is nie nou baie hoop in Suid-Afrika nie. Dit is soort van die konklusie wat hierdie klomp mense nou getref het. Nou, nadat hulle dit gepraat het, was my volgende vraag, so waar bevind jy jou? So ek vra dit ook vir jou vanoggend, waar bevind jy jou? Luister mooi, 'n sekere James Merritt skryf, we have become a nation where the criminal is deified, hy is vergoddelik, the criminal. The victim is vilified, hy word die villain, die slegte ou genoem. And where evil is called good and good is called evil, we have said loudly and clearly by the people we have placed in the highest offices of our nation, our character doesn't matter, why should yours? We are a nation that is marked by moral regression, sexual revolution and spiritual rebellion. I predict that before America, gelukkig, hy praat oor Amerika. I predict that before America is conquered from without, she is going to corrode from within. America will not die by homicide, she is going to die by suicide. We will not ultimately be destroyed by what someone else will do to us, but what we do to ourselves. Kan ek daai boodskap Suid-Afrika toe bring? Die eerste wat ek gekry het toe ek hierdie ene gehoor het dat 51 mense per dag dood is, het ek vir my die volgende vraag gevra, en hoeveel sterf per dag geestelik in Suid-Afrika? Want die Bybel sê in Matteus die 10de hoofstuk, moenie bekommerd wees oor die wat die liggaam kan doodmaak, maar wees bekommerd oor die wat die siel kan doodmaak en jou tot die hel kan lei. May God give that we do not die by spiritual suicide. Vriende, so, as ons hoop verloor en ons land in moedeloosheid, wat moet ons doen? Ek lees van iemand wat 'n demonstrasie gelewer het vir 'n klomp ander, en hy het so 'n bak, deurskynende bak water gevat, 'n groot bak, en hy het toe verskillende voorwerpe gevat en daarin gegooi. Jy weet, so die een was sê nou maar 'n liter melk, en die ander een is 'n klip, en die ander een is 'n blokkie, en so aan. En party goed dryf, en party goed sink dadelik. En dan gooi jy 'n speelgoedpop in, en net die kop dryf, en die lyf sink, en so gooi die goed, en jy weet, en om vir hulle te demonstreer, dis nou wat gebeur, as mense moedeloos raak. 'n Klomp mense sink onmiddellik, ook in moedeloosheid, en dan is daar die mense wat 'n sekere buoyancy het. Hulle dryf, hulle kan nou maar rof gaan hier onder, dit kan verskriklik rof, maar hulle is altyd hier so bo kan die water. En as natuurlik daai mense wat so leef, en hy, Jannie swem, jy weet, dis net sy mond steek so net bo die water uit, maar alles is onder die water, en niks dryf nie, maar so, hy hap net so na 'n bietjie asempie. Dan is dat daai mense. So waar is jy in daai bak water? Vra ek jou. Emosioneel, waar is jy? Moedeloosheid is 'n universele probleem. Ek was laas Sondag teruggekom van Brasilië, Panama en Mexico, en ek kan vir jou 'n briefie gee, miskien nog nie in Panama nie, maar in Brasilië en Mexico is die taal presies dieselfde as in Suid-Afrika, want min of meer dieselfde van die goeders gebeur daar so ook.
polities, ekonomies en so meer, gebeur dit min of meer dieselfde. So dis 'n universele probleem, so moenie dink jy's alleen nie, hoor. En deesdae gaan dit ook nie baie maklik wees om 'n ander plek na toe te vlug, om uit hierdie gemors uit te kom nie. Wil ek ook maar net tussen hakkies vir jou sê. Tweedens is 'n herhalende probleem. Jy weet, dit gaan nou weer oor, en dan gaan dit bietjie beter, tussen hakkies ekonomies gaan dit nie beter gaan in die volgende 5 jaar in Suid-Afrika nie. As jy dit doen, as jy in 'n pipe dream, as jy dit droom, as jy in 'n pipe dream. So, maar dis 'n ding wat herhaal, en dan kom dit nou weer 'n bietjie beter aan, en so aan. So is 'n herhalende probleem. Dit was al in die verlede daar. Jy moet miskien net lank terug genoeg lees in jou eie geskiedenis, en jy sal sien waar jou oupa grootjie was. Nie slegte ding om te doen nie. 'n Bietjie daar te lees, en hierso sit jy vandag. Baie geluk. Okay. Dis 'n omstandigheidsprobleem. Jy weet, Elia, is ongelooflik. Elia, hy sien kans vir 400 Baalpriesters. Ek meen, hy doen 'n geweldige wonderwerk. Hy sit hulle koud in een groot wonderwerk. Die volgende oomblik hoor hy een persoon sê, haar naam is Isebel, 'n dametjie. Sy sê, maar ek gaan vir Elia doodmaak, en hy gaan in 'n totale verskrikking in, en hy vlug. Hierdie brawe man, wat hy van almal kans sien, skielik vlug hy, sit daar op moedverloorse vlakte, sit homself in jammer kry, en hy is verlore, weg van God en van sy emosies en alles in een shot. So dit is 'n omstandigheidsprobleem. So partykeer is daar 'n dingetjie wat jou net afval. Dis 'n interessante ding, die mense naaste aan jou kan jou mos die maklikste afval, dan nie. En hulle sê net 'n dingetjie in, en omdat die omgewing nie lekker is, vat hulle jou daar in die bakwater in af, en jy sink. Maar wat ek eintlik hierso wil sê is, dit kan dodelik wees. Kom ek vertel gou vir julle hierdie storie van John Toole. John Toole was 'n skrywer, of hy was 'n wannabe skrywer gewees. En hy skryf toe 'n boek. En hy dink dit is 'n baie goeie boek. En hy vat dit na die mense wat dit moet publiseer, van die een na die ander, en nie een van hulle aanvaar dit nie. Hulle dink hy is goed genoeg om te koop en te publiseer nie. En so raak hy geweldig moedeloos, baie van hulle probeer. Later vat sy ma die boek. En sy probeer toe, en die ouens sê net vir haar nee, en sy hoor van 'n sekere ou wat 'n professor is en ook 'n goeie skrywer. En sy gaan na hierdie ou toe en sy sê, meneer, ek weet nou, jy kom van New Orleans af, en hierdie boek is nou geskryf oor New Orleans en so aan, wil jy nie maar die boek net lees en kyk of dit die moeite werd is, dat jy dit dalk ergens aanbeveel nie. Geweldige ding gebeur. Die boek word gepubliseer toe deur die Louisiana University Press. En hy kry later die mees gesogte prys wat jy kan kry vir enige boek, die Pulitzerprys. Die enigste dilemma was, John Toole kon nie die prys gaan afhaal nie. Sy ma moes dit doen. Want hy het vanweë moedeloosheid 4-5 jaar voor dit selfmoord gepleeg. Jy sien vriende, moedeloosheid kan letterlik, as dit nou nie fisies jou dood veroorsaak nie, kan dit jou geestelike dood veroorsaak. Dis 'n gevaarlike ding. Moenie daar speel nie. Kom ek sê gou wat hoop nie is nie, want nou sê mense, jy weet, as die gemors nou groot is, jy weet, nou moet ons hoop kry so. Jy weet, nou moet ons eers kyk wat dit nie is nie, want dan gryp hulle aan sekere halms wat nie regtig stand hou nie. Wat is hoop nie? Dit is eerstens, dit is nie onbetroubare sensasie of 'n gevoelsgolf nie. Dames, julle ken baie meer van hormone as ons manne. En so julle weet, party dae staan 'n ou nou net beter op as ander dae. Vertel hulle vir my. Ek het 4 susters, so ek weet. Staan hulle op beter as ander dae, van die estrogen en progesteroon wat nou net 'n bietjie beter gepomp het in jou are. Is dit reg so? Dis nie hoop nie. Dis net hormone. So hoop is ook nie om eendag nou op te sê, wie, ek het nou hoop vir hierdie week. Dis nie dit nie, hoor. En kyk, en ek nou vir julle sê, en moenie van hierdie preek verwag, dat hy dit gaan voed, en dat jy môreoggend gaan opstaan en sê, joh, nou het ek hoop vir hierdie nuwe weekie. Die manne werk 'n bietjie anders, vir hulle hang dit baie af van sport, en die resultate daar. So een goeie game, bring nie hoop nie, hoor. Dit miskien hoop vir daai span, maar nie vir Suid-Afrika nie, hoor. Wil ek nou net dit vir julle sê. So dat die albookie sê, jy weet, nou het ons weer 'n nuwe gedagte vir die volgende jaar, jy weet, of hierdie jaar, ek het 'n goeie gevoel oor 2018, vergeet dit. Dis nie hoop nie, dis wensdenkery. Niks met hoop te doen nie. Wat is hoop? Iemand skryf daaroor, hy sê, dit is 'n forward-facing confidence, gebaseer op God en volhardende toewyding. Dis daarom wat ons hierso lees in Romeine die 5de hoofstuk. God is ons hoop.
En dan ook is julle die Heilige Gees gegee, so in volhardende toewyding, as ons lees in Hebreërs die 11de hoofstuk, dan trek hierdie ouens uit met 'n opdrag van die Here, daar's niks wat hulle sien nie, dis Abraham, hy sien niks nie, daar is geen hoop nie, maar hy trek in die opdrag in, omdat hy op God vertrou, sien hy later, dat daar hoop is, en dan gaan 'n klomp van hulle selfs dood, maar ons sien, dat daar hoop is, op grond van wat Abraham begin het. So selfs al sien jy nie in jou leeftyd, jy mag jou kleinkinders dit dalk sien, as die regte saad saai in die opdrag van die Here. So hoop is nie wensdenkerry in die eerste en die tweede een is, hoop is nie blinde optimisme nie. Hulle vertel van hierdie ou, wat uit 'n 20 verdieping gebou geval het, en toe hy by die 10de verdieping kom, toe sê hy ou wat sê, how are you doing? Hy sê, so far so good. Nou dis is absoluut stupidheid, jy weet. Want dit beteken hy sy oë kompleet nie toegemaak, vir dit wat daar onder vir hom voorgelê het. So ek wil nou net vir julle sê, is daar's nie 'n manier, dis my probleem, juist met mense wat sukkel met sekere geloofsgoeders, is hulle maak hulle oë vir die werklikheid toe. Ouens praat, klomp, jy het in hierdie afgelope week 'n klomp ouens hoor praat, dan vra jy vir hulle, luister, waar was jy nou al oral in jou lewe gewees? Moet asseblief as jy wil werklike hoop en nooit jou oë toemaak vir die werklikheid nie, en moet asseblief nie net jou oë oopmaak vir een werklikheid nie. Ou lees een berig in die koerant, en raak hy ontsettend ontstel. En as hy hele gepraat het van die volgende 2 dae, gaan oor hierdie een berig. Ek sê, waar was jy oral die laaste week gewees? Nee, nêrens, ek was net in my sitkamer, maar ek het die koerant gelees. Baie geluk. Moenie jou oë toemaak nie, maak jou oë vir alles oop. En die probleem van die meeste mense wat soveel praat, nou die dag het ek 'n ouer sê, dit is te koslik geweest. Hy sê, kyk nou maar op landsvlaai. Jy sal nie op landsvlaai 'n papegaaie sien nie. Dis nakkies, terwyl hy dit gesê het, was daar 'n papegaai reg agterop op 'n landsvlag. Maar okay, want papegaaie praat net, maar hulle doen niks. Hy sê, jy sal arende daar sien, en so aan. Ek het nogal daarvan gehou. Maar dit is, met ander woorde, dis nie blinde optimisme nie. Dit is nou maar, jy weet, ons gaan nou, ek sit nou hier in die kerk, en nou praat ons oor pornografie, en nou sê ons glo, hoop, dat pornografie, sommer uit Suid-Afrika, sal verdwyn net een dag, met 'n godswonde. Dit gaan nie gebeur nie. Sal nie gebeur, gaan nooit gebeur in ons lewe. So moenie sulke wensdenkerry hê, oor goedes wat nooit gaan gebeur nie. Dat die Here sommer 'n herlewing uit die hemel sal uitstort in Suid-Afrika. Nee. Ons almal het al die boodskap gehoor. Ons almal het al die geleentheid gehad vir herlewing. Herlewing gaan nie gebeur nou nie. Hoekom nie? Omdat ons nie die goeders doen wat die Bybel sê ons moet doen nie. En herlewing is nie sommer dat die Here net skielik iets hier uitstort oor die land nie. Daar was herlewing in ons land. Van die wit-blanke bevolking betref, het 2/3 van alle mans hulle hart aan die Here gegee by Angus-Bakking. Dit is herlewing. Nog geen land kon dit sê in die geskiedenis nie. Nonsens praat nie. Praat die werklike feite. Maar nou maak jy jou oë oop vir elke liewe werklike feit. Nee, hoop is nie optimisme nie. Mense noem my 'n optimis, ek is nie 'n optimis nie, ek is 'n realist. Want ek kom op plekke, ek het op al die plekke gekom waar jy dalk nog nie gekom het nie. Jy was nie in Calcutta, Indië nie, jy was nie by die garbage dump area in Egipte nie, jy was nie by die refugee camp gewees in Tanzanië en sulke tipe van plekke. Ek kom by daai plekke, hoekom? Omdat ek 'n hoopdraer is. Maar 'n hoopdraer maak sy oë oop vir elke vieslike plek wat daar bestaan. Want hy is gebaseer nie op daardie plekke nie, maar op God en sy beloftes en sy opdrag. So hier is my definisie van hoop, dis sommer net my eie ene. Hoop is die wete, nie die wensdenkerry nie, die wete. Die wêreld kan beter word en sal beter word as ons gehoorsaam is. Liewe vriende, kan ek dit vir julle bewys. Ek het doen met al die opleiding wat ek doen, so reg oor die wêreld, doen ek 'n opleiding waar ek vir manne leer om 'n lewensmissie stelling te skryf. What is my life, my calling in life, my mission, my purpose in life? En dan skryf hulle dit nou neer. En dan sit hulle dit op 'n papier en dan stap hulle met hierdie papier rond. Dit is die onbeskryflikste ervaring. Dan sê hierdie ou, hy moet 'n weeshuis begin en daardie ou sê hy moet sê net maar life coaching doen vir professionele mense en daardie ou sê hy moet die sport gebruik om die koninkryk te kom. En so die een na die ander, daai ou moet 'n skool bou, daai ou. Die oomblik as hulle dit skryf en jy lees so deur dit, dan sien jy hoe die wêreld gaan nuut word as elkeen van hulle net gehoorsaam is. Met ander woorde, die Heilige Gees het klaar in hulle harte geskryf wat die toekoms is. Hulle is nog net nie gehoorsaam daarin. En ek is doodseker as elke liewe Christen in Suid-Afrika net doen wat God hom as opdrag gegee het, is ons land nie. Nie sal hy per ongeluk nie word nie. Hy sal geniet word omdat ons die opdrag van God gehoorsaam. En dan sal hy nie word. En ek het bewyse daarvan, want ek het al gesien hoe lande, hoe stede, hoe plekke nie word as mense net gehoorsaamheid aan die dag lê.
So dis 'n wete, die wêreld kan beter word en hy sal beter word. Jou huis sal beter word. As jy vandag se boodskap aan die dag lê, as jy dit werklik gaan leef vandag, sal jou huis 'n ander plek wees. So daar gaan vir jou die duidelikste bewys wees daarvan. 'n Wete dat dit sal as jy net gehoorsaam is. En as die wêreld slegter word, want dit kan ook gebeur, dan sal die oorblyfsel heiliger word. Wat is die oorblyfsel? Die Ou Testament skryf baie daaroor. Mense is in ballingskap weggevoer, hulle is gevoer na vreemde lande, vreemde kultuur en al daardie goed in Daniël se tyd. Die oorblyfsel is daai paar mense wat aan God getrou is. Hulle is die oorblyfsel, hulle remnant. Hulle gaan heiliger word. En daarom glimlag ek in hierdie omstandighede en juig ek oor die swaar kry. Want een ding wat swaar kry doen, hy leer volharding. Wat volharding bring, hy neem egtheid van geloof, want ons het dit nou net gelees. En egtheid van geloof bring 'n lewende hoop. So ek is bly oor dit wat aangaan in Suid-Afrika, want dit is 'n suiwering. Wat is die grootste probleem in Suid-Afrika? Ek trek mos nou rond na alle lande en so aan, en dan vra hulle my, how many Christians in South Africa? Wat is die antwoord daarop? Kom, julle weet dit. 79%, né? Sê die census. Aha. 79%, nou maak almal so, soos hy nou daar gemaak het. Maak almal so, sê ek 79%. Sê, what? That's God's kingdom on earth. En sê ek, unfortunately not God's kingdom on earth. We experience more hell on earth than kingdom on earth. Dan sê hulle, so why? Why not? You've got so many Christians. En dan weet julle wat die antwoord is. Ja, maar dis naamchristene. Want naamchristene glo, hulle gaan hemel toe, omdat hulle eendag hulle hart aan die Here gegee het. Maar hulle doen niks wat die Bybel sê nie. So hulle is geoormerk volgens hulle self vir die hemel, maar hulle bestem vir die hel. Sê, dis die probleem van ons land, en dis waarom het nie te raak nie. Dan moet ek het so verduidelik. Julle weet mos, ek is reg as ek het so verduidelik, dan nie? So erg is dit. Maar die remnant sal heiliger word in die swaar tye. En daarom is hierdie die tye om uit te sif. Jy kan sommer hoor as mense praat, of hy koninkrykstaal praat, en of hy aardse taal praat. Kan dit sommer hoor. Ek moet gou maak. Hoop is nie 'n berekeningsformule nie. En so, jy kan nie nou gaan sit byvoorbeeld en jy kan sê, jy weet, omdat ekonomies hierdie en hierdie goed gaan gebeur, dan gaan nee, hoop is nie 'n berekeningsformule nie. Nee, kyk, nee, hoop is 'n ander werklikheid. En dit beteken nie jy maak jou toe vir die goeders nie. Jy moet die berekeninge maak, jy moet weet dat dit so en so waarskynlik gaan. Maar jy moet 'n ander werklikheid gaan sien. En dit is dat jy die werklikheid sien van byvoorbeeld ekonomiese swaarte in Suid-Afrika, maar jy sien ander hierdie werklikheid, sien jy 'n beter werklikheid. En as jy nou Hebreërs die 11de hoofstuk gaan lees, nie een van daai ouens, kyk man, Daniël het nie sy oë toegemaak vir die leeu's nie. Abraham het nie sy oë toegemaak vir hierdie tog deur die woestyn wat hy moes gaan nie. Hulle het met die realiteit in hulle gesig gelewe. Nooit hulle oë daarvoor toegemaak nie, maar het 'n ander werklikheid gesien aan die kant. Bo en behalwe dit wat dit kan teweegbring. Hoe dit 'n mens kan sterk maak en kan laat oorwin. Die wete dat God alles kan doen en getrou is, dit het hulle vasgehou en daarin het hulle veranker. Vierde ene is nie 'n onnodige bykomstige voordeel nie, dat party mense nou maar moet hoop, jy weet, en ander mense hoef nie te hoop nie. Sorry, hoop is essensieel. Maar dan waar daar hoop is daar lewe. En waar daar nie hoop is nie, daar is daar dood. So hoop is absoluut essensieel. Kom ons kom met die tweede laaste skyfie. Wat hoop doen? So is een ding om te sê wat hy is en nie is nie, die ander ding is om te sê, wat doen hoop, wat maak hy? Hoop bring bevryding van die verlede. Ek sien dit so in duisende gevalle. Caroline Leaf het dit geskryf, hy sê, some people may be born with a disposition, but a disposition is not a destiny. So jy kan sê, ek is in 'n sekere huis gebore, jy kan sê, jy weet, ek is, man, dit lyk my, ons familie sukkel nou maar altyd met geld, of so iets. You can be born with a disposition, but not with a destiny. Want ons kan altyd 'n keuse maak en daarom roep sy op dat ons Deuteronomium die 30ste hoofstuk, die 19de vers en so aan, daar gaan, waar die Here sê, ek het vir julle voorgehou die lewe en die dood, ek het vir julle voorgehou die seën en die vloek, kies dan die lewe, dat julle kan lewe. Gister het ons 'n pragtige ding gehad, my aanneemdogter het graad gekry, nou so 'n tydjie terug, en ons het die celebration gister by ons huis gehad. En hierdie dogter wat geen hoop, daar was geen kans nie. In haar hele familie wat in die Transkei bly, is daar nie een, nie net in haar naby van in die hele clan wat ooit 'n meesters in 'n universiteitsgraad ooit gekry het nie. Niemand, nie naby eers aan dit gekom het nie. Sy is die heel eerste een. So sit van die mense van die familie nou daar gister en hulle sê net, is dit nie ongelooflik, jy's die eerste. En nou bring jy vir ons volgende geslagte hoop en so aan.
En hier so staan my dogter op, en dit is die ongelooflike ding. Kyk, dit was nie eenvoudig geweest nie, dit was definitief nie eenvoudig. Maar waar is sy op stadium 2 jaar by universiteit studeer, en deurgekom al die vakke, en toe vou die universiteit, en verloor sy al daardie kwalifikasies. En sy moet weer oorbegin, want hulle was korrup geweest. So dit was definitief maklik, maar sy het een ding net vas geglo. Sy het geglo dit kan. En sy het geglo in God, en dis al wat sy sê. I held on to God. I held on to God. En so kan jy afstand doen van jou. As hier mense is hierso wat sit en sê, wie, ek kom uit 'n slegte verlede uit, ek kom uit 'n verlede van alkoholisme, of wat dit ook al is. My broer, my suster, laat ek nou net vir jou baie mooi sê. Hoop is 'n ongelooflike ding. Hy kan vir jou laat afstand doen van die verlede. En ek kan vir jou 'n nuwe toekoms begin. Tweede ene, hoop motiveer. Dit is nie selfberammerend nie, en is nie selfregverdigend nie, want dit kyk vooruit, en dan kyk dit ook ver. Want dis die probleem wat ons het, ons kyk naby. Sal dit volgende jaar beter? Nee, dit gaan nie ekonomies slegter gaan. Gaan ons droogte hê? Ja. OK. So geen wensdenkerry hier nie. Maar hy kyk ver. Hy kyk ver. Hoe gaan dit wees oor 1 of 2 geslagte? Hoe gaan dit wees met ons kleinkinders? Wat kan ons nou doen? Wat my kleinkind, sy agterkleinkind, 'n beter plek in Suid-Afrika kan gee. Dis soos wat hoop dink. En soos wat hy leef, en jy sien dit in Hebreërs 11de hoofstuk, want nie een van daardie mense het gekry dit wat aan hulle beloof is nie. Ons kry wat aan hulle beloof is. Dis baie geslagte verder. Kry ons dit wat aan hulle beloof is, en daarom kyk hoop so, en hy maak 'n belegging in ver af toekoms, dat lank aan die kant 'n paar geslagte is. Dit laat ons terugbons van deurslae. Daarom het iemand geskryf, die Bybel is the bounce back book, en daar's 'n klomp getuienis van die bounce back book, Josef en Daniel en al daardie ouens, wat in moeilike omstandighede was, maar hulle het opgesprang. Hoop initieer. Weet julle wat in my en my vrou se lewe verander? 'n Tyd van moedeloosheid, toe ons eerste 2 kinders sterf. Alles swart, alles donker. Dit was die beste ding wat ooit met ons kon gebeur. En wie wat het die Here vir ons in daai donkerte geleer? Hy het ons geleer, die lewe gaan nie oor kinders nie. Een van die beste lesse wat 'n mens ooit kan leer. Die lewe gaan nie oor kinders nie. Die lewe gaan oor koninkryk. Magtige verskil in ons lewe gemaak. Wat het gemaak toe ons in Kaimandi instap, en ek sien daar die afgryse in Kaimandi, waar 1 uit elke 4 dogters verkragt word voordat hulle 13 jaar oud is. Die Here ons kwaad gemaak met 'n goddelike woede, 'n holy discontent, en gesê, then we have to do something about this. My vrou dra iemand wat sterwend is, 27 jaar oud, 6 voet lank, 38 kilogram, dra sy, omdat sy 'n verpleegster is, na sy doodsbed toe, en sy stap in die huis, en sy kyk my diep in my oë, en sy sê, this must change. En dis wat hoop maak, hoop initieer. Hoop sien 'n baie sleg, 'n vrotplek. Hy sien 'n vrotplek. Maar wat hy dan maak, as hy swaai daardie, is dit wat jy sien, om in goddelike woede, wat jy sê, ek sal 'n verskil maak. Ek sal 'n verskil maak. Ek gaan nie wag vir iemand anders om 'n verskil te maak nie. Ek sal 'n verskil maak. En daarom het ek ingestap in die vlugtelingkamp daar so in Tanzanië, en ek het daar besluit, ek sal in Afrika 'n verskil maak in wat die vaderloosheid betref. En ons het 'n ding ontwikkel wat nou al in 140 lande effektief is, en dat duisende, indien nie miljoene mense verander. Hoekom? Want jy sien die gemors, en die gemors maak jou geweldig gevul met die woede van God, maar die woede van God stuur na die hoop van God. En dan verander jy dit in daardie. En daarom elke liewe tyd, wanneer jy moedeloosheid, as dit in God se hande is, sal hy daardie omsit in heilige woede, wat 'n skepende, kreatiewe herstel is van wat die wêreld vir ons stel is om te wees. En as dit daar is nie, dan mors jy jou tyd, jy mors jou asem en jou lewe. Hoop aktiveer. So obvious die vraag vir jou, so wat gaan jy doen? Vanweë dit wat ons nou hier het. Ek het daar so in Mexico, het ek die boodskap gekry van hierdie ouens wat mekaar so doodskiet. Uit Mexico het ek 2 bekeerde bendeleiers wat voorheen bendeleiers was gekontak, en hulle was hierdie week by my, en ons het vir ure gesit hierdie week om te sê, so, wat gaan julle doen? Ek het in sy oë gekyk en sê, die Here het jou voorberei, jy was in die bende gewees, jy is verander, wat gaan jy doen? Ons moet in 5 jaar, moet ons bende geweld stop in jou omgewing, hoe gaan jy dit doen? 39 laas 2 maande doodgeskiet, hoe gaan jy dat in 5 jaar, niks meer doodgeskiet word nie, nie in jou leeftyd of jou kind se leeftyd nie, wat gaan jy doen? En hoe kan ek jou help? Want ek sal alles gee om jou te help. Want ek wil Suid-Afrika 'n beter plek maak.
So hoop aktiveer. Hebreërs 13 kan jy sien dat die mense geaktiveer is. Jy sien ongelooflike goeders wat hulle daar so doen om 'n wêreld 'n nuwe plek te maak. Die bekke van leeu's gestop, maar dan uiteindelik want hulle die opstanding tot 'n beter lewe wou hulle deelagtig word. Ons kom by die laaste skyfie. Sorry. Waar is julle nou? Daai skyfie nou skielik verdwyn. Laaste een keer, wag, los hom vir my. Ons het in die rugby ook altyd gesê, los hom vir my. Nee, ek moet hom nie vir my los nie. Los julle hom vir jou. Wys hom gou. 2 goedes wat ek wil sê en daarmee sluit ek af. In Efesiërs die 2de hoofstuk dan staan daar, vroeër het julle 'n lewe gehad waarvan julle ver van God af was en dan staan daar en geen hoop nie. Met ander woorde, voordat ons vir Christus ontmoet het, was daar geen hoop nie. Maar nou dat ons Christus leer ken het, nou is alles anders. Dit wys die kontras van die wat nie glo nie, wat nie hoop het nie, en die wat glo, wat wel hoop het. Om 'n waarheid te sê, ons het dit gelees in Romeine die 15 hoofstuk, die 13de vers. Hulle het 'n sterker wordende hoop, want die hoop is op God. Die hoop is op God. En daarom het hy vir ons die wedergeboorte gegee tot 'n lewende hoop, sodat God nie net ons hoop is nie, jy raak die hoop vir hierdie wêreld. En ek vra dat jy vir die Here sal vra hoe om dit te raak. En daarmee sluit ek af met 'n kort storie. Sy naam is Herman. Sommer net Herman. Hy was een van die skare gewees wat na 'n musiekuitvoering gaan kyk het. En die pianis, 'n wêreldberoemde pianis, speel daar, maar sodat hy so eindweg is met die een stuk wat hy speel, toe raak hy siek, sodanig dat hy moet opstaan en uitstap in die middel van die stuk, alles net stop. En soveel mense het so baie geld betaal om hierdie geweldige uitvoering te kom kyk. En terwyl die mense moedeloos daar so sit, staan Herman op en hy gaan sit op die klavier. En hy speel, hy maak klaar, daai selfde musiekstuk, maak hy klaar. Maar hy speel so fantasties, soos wat die pianis homself dit nie kon speel nie. Fenomenaal. Sodat die mense totale verstommenheid daar so sit. En 'n geweldige euforie het van encore en nog nooit so iets in al daardie goeders. En na die tyd toe gaan hulle na Herman toe sê, wie is jy? En waar kry jy dit? Herman sê vir hulle, ek sê waar ek dit kry. Ek was 'n jong pianis gewees. Niemand het van my geweet nie. Toe land ek in die konsentrasiekamp. In die Nazi konsentrasiekamp 1939 deur Hitler in 'n konsentrasiekamp gegooi. Daar was geen hoop nie. Maar ek was bang dat die hoop in my sou doodgaan. En daarom het ek op my bed, die bedstyl, 'n houtbedstyl, het ek elke aand een musiekstuk gespeel. Tot ek dit baie goed kon speel. Sonder klank, maar op hierdie getokkel, op hierdie bedstyl, het ek die musiekstuk gespeel, my ingeoefen gehou. Die een stuk na die ander. En weet jy wat? Toe ek vanaand hier sit, toe hoor ek, hy speel daardie stuk, wat ek in die konsentrasiekamp myself so goed ingeoefen het. En dit was alles daar, vir altyd. So dit was my eenvoudig, om net op te staan, en wat binne in my was, weer te gee. Want daai stuk, is geoefen. Hy het vorm gekry. Hy het lewe gekry. Hy het krag gekry. In die konsentrasiekamp. In die swaarste omgewing. Wil jy nie maar elke dag van jou lewe begin in 'n dingetjie te tokkel wat sê, God is my hoop. Hy het my die wedergeboorte geskenk tot 'n lewende hoop. En word die hoop wat ons wêreld nou dringend nodig het. Kom ons bid saam. Vader, vul ons met die Gees. Vul ons met U Gees. Terwyl ek dit bid, is daar iemand wat dit vir die Here wil sê, dan wil ek net hê jy moet jou hand opsteek, net om vir die Here te sê, ek bid vandag daai gebed. Ek wil met die Gees en die gedagtes van God gevul wees. Steek jou hand op, dat ek dit namens jou kan bid. Dankie Here. Here, vul ons met daardie Gees, die Gees van hoop, wat dan ook die Gees van oorwinning sal wees. In Jesus naam.